Hulle gaan skrim en hierdie vaste skrim die vind plaas 'n tree binnekant die halfgebied van Noord-Transvaal en 10 tree van die kantlyn af van die paviljoenkant van die veld. En as daar ingegooi word in die lyn staan, blaas die skeidsregter hard op die fluitjie en 'n strafskop aan Noord-Transvaal. Frik de Pree is die man met die bal uit en hy gaan paal uit die skop. Geweldige langskop. 10 tree van die kantlijn af aan die paviljoenkant van die veld. Dat tree binnenkant die halfgebied van Noord-Transvaal gaan Frik de Pree skepskop om te kyk. Meduie vir sy man en kerels achter die bal. Kom hy om hier die skepskop te skop. Dis een hoog skop, dis een mooi skop, dis een prachtige skop, dis een netjiese skop en hy swoor. Hy swoor een magnifieke skepskop vir Frik de Pree. Magnifiek. Inskop, kwartlijn van die westelike provinsie, Noord-Transvaal het 19 punte, WP 13 punte, Jannie Barnard wacht vir die bal, loskakel van westelike provinsie. Hier vlak voor hom staan Gijs Pitser en achtste man, Fourie de Pree, en hy skepskop een van Harry Hoes, Thuis Loudens vat om raak, gee rug, met Boland Kutsie daarby om kry, Mof Meybert die bal in die hande, Mof Maal, en hy gee vir Frik de Pree, en daar trek Frik de Pree, en hy moet hom kry, en hy gaan hom druk, en Frik haas op voorsdeur, en Frik de Pree druk hom, en mooi drie aan die kant van Frik de Pree.